Is my voorreg om met jou te gesels op hierdie program Fokus uit die Woord, uit God se kosbare woord. Maar vir die doel van hierdie bespreking en die reeks waarmee ons nou besig is, ek is besig met 'n reeks van 12 rondom vraagtekens uit die Bybel uit. Vraagteken gebeure uit God se woord. En ons het verlede week gekyk na die situasie in die lewe van Judas Iskariot. Nou, ek wil graag nou met jou praat oor wat gebeur het, een van die groot vraagteken gebeure in die Bybel, daartoe Isa sy hand uitgesteek het na die ark van God en hy met die dood oombliklik gestraf was. 'n Baie diep storie wat daar plaasgevind het, wat baie mense baie diep in hulle hart gegryp het daardie dag en vir Dawid en die manne wat saam met hom was geweldig geruk het. Dit is daar in 2 Samuel hoofstuk 6. Ons lees saam 2 Samuel hoofstuk 6 en ek lees van vers 1 tot vers 10. Daarna het Dawid weer al die uitgesoektes in Israel 30.000 versamel. En Dawid het hom klaargemaak en met al die mense opgetrek wat by hom was, na Baale Juda, om die ark van God, oor die naam wat uitgeroep is, die naam van die Here van die leerskare, wat op die Gerub stroon, daar vandaan te gaan haal. En hulle het die ark van God op 'n nuwe wa vervoer, en dit uit die huis van Abinadab, wat op die heuwel is, gebring. Terwyl Isa en Achio, die seuns van Abinadab, die wa drywe. Met die ark van God het Achio voor die ark geloop, en Dawid en die hele huis van Israel het voor die aangesig van die Here gespeel met allerhande instrumente van siprushout, naamlik met siters en harpe en tamboreine en bekkens en simbale. En toe hulle by die dorsvloer van Nagon kom, het Isa sy hand uitgesteek na die ark van God en dit vasgehou, want die osse het gestruikel. Daarop het die toren van die Here teen Isa ontvlam en God het hom daar getref oor die vergryp, sodat hy daar by die ark van God gesterf het. En Dawid het ontroerd geword, omdat die Here 'n skeur aan Isa geskeur het. Daarom het hy die plek genoem Peres Isa tot vandag toe. En Dawid het daar die dag vir die Here bevrees geword en gesê, hoe kan die ark van die Here na my toe kom? Daarom wou Dawid nie die ark van die Here by hom in die stad van Dawid laat inkom nie, maar Dawid het dit na die huis van Obed-Edom, die getiet, laat wegdraai. Hierdie geweldige vraagteken gebeure, wat uit hierdie situasie na ons toe kom, noop 'n mens om regtig 'n paar vrae te vra, want 'n mens se eerste reaksie is, dis daarom onbegryplik buitensporig. Ek bedoel, Isa wou tog immers net goed doen. Die osse het dan gestruikel. Die ark kon mos van die wa afgeval het en beskadig geword het. En al wat Isa doen, is hy wou dit maar net verhoed. Word hy nou vir 'n goedbedoelde daad ter dood veroordeel? Is dit hoe God is en doen? Waarom het die Here vir Isa daar by die ark getref? En dit loop 'n mens om, as jy dieper na die skrifte gaan kyk, om 'n paar dinge te verstaan. Ten eerste, die ark was die simbool van die teenwoordigheid van God by sy volk. En ons almal weet dat nadat die Filistyne die ark teruggestuur het na Israel se grondgebied, daar in 2 Samuel 7 vers 1 lees ons, en ook in 1 Samuel 7 vers 1, dat die ark was toe tuisgemaak in die huis van die priester Abinadab, daar in 1 Samuel 7 vers 1, 2 uur se loopafstand van Jerusalem af, waar dit 70 jaar lank, ongeveer 70 jaar, bewaar sou word. En toe word Dawid koning, 70 jaar na die incident waar die ark deur die Filistyne weggeneem was, teruggestuur was. Jy sal onthou wat by Bet-Semes gebeur het, daar 70.000 mense gesterf het wat na die ark kom kyk het en alles wat daar gebeur het. Maar nou jare daarna, 70 jaar ongeveer daarna, toe Dawid koning word, een van die eerste dinge wat hy wou doen is, hy wou die ark van God, wou hy baie graag daar by hom hê in Jerusalem, want nou dat hy Jerusalem die setel van sy regering gemaak het en Jerusalem die godsdienstige hoofstad, die sentrum van aanbidding maak, is dit mos net vanselfsprekend dat hy die ark van God daar wou hê. En daarom laat hy dan stuur om die ark te gaan haal. Hy het self gegaan. Hy het 30.000 mense saam met hom geneem en baie ander, en om die
die tent wat hy in Jerusalem daarvoor gereed gemaak het, die ark dan oor te bring van Abinadab se huis na Jerusalem toe, sodat God weer kon woon in die midde van sy volk. En dis by die geleentheid toe hulle die ark vervoer het, dat Usa aan die ark van God geraak het, omdat die osse wat die wa getrek het, gestruikel het. En vir die gebaar betaal Usa met sy lewe. Hoe Usa gesterf het, word nie presies verduidelik nie. Dit kon 'n beroerte gewees het, 'n hartaanval, enigiets kon daar plaasgevind het. Wat ons weet, is dat dit God was wat hom getref het. Die Bybel stel dit duidelik in 2 Samuel 6 vers 7, dat God het hom getref oor die vergryp. Sy skielike dood was die direkte gevolg daarvan, dat hy dit gewaag het om die ark van God aan te raak. Waarom het die Here vir Usa daar by die ark getref? 'N mens kan dit alleenlik verstaan as jy begryp dat daar agter hierdie oënskynlike, onskuldige gebaar van Usa veel meer verborge was as wat 'n mens dink. Die kenner van die harte, die Here God, die regverdige God van hemel en aarde, straf mos nie mense sommer net oor nietighede met die dood nie. So die vraag is, wat was dan Usa se sonde? Eerstens wil ek dit sê, God duld nie ongehoorsaamheid wanneer hy spesifieke bevele gee nie. Dit staan tog duidelik hier in 1 Kronieke hoofstuk 13 vers 7, en hulle het die ark van God op 'n nuwe wa vervoer uit die huis van Abinadab, en Usa en Ahio het die wa gedrywe. Dit is hoe hulle die eerste keer gehandel het. Hoekom het hulle na Usa se dood anders te gehandel? Kyk 'n bietjie wat gebeur toe hulle die ark nou weer moes gaan haal waar Dawid die ark laat staan maak het by die huis van Obed-Edom. Dan lees ons in 1 Kronieke 15 vers 2, dis nou toe hulle besluit het na verloop van tyd, nou gaan hulle dit verder neem na Jerusalem toe. Toe sê Dawid, niemand mag die ark van God dra nie, behalwe die Leviete, want die Here het hulle uitgekies om die ark van God te dra en om hom tot in ewigheid te dien. En dan in vers 11 en verder, en Dawid het Sadok en Abiatar die priesters en die Leviete Uriel, Asaja en Joel, Semaja, Elil en Aminadab het hy laat roep en aan hulle gesê, julle is hoofde van families van die Leviete, heilig julle, julle en julle broers, en bring die ark van God, die ark van die Here, die God van Israel op, na die plek wat ek daarvoor reggemaak het. Want omdat julle in die begin nie by ons was nie, het die Here onse God teen ons uitgebreek, omdat ons hom nie gesoek het soos dit behoort nie. Daarop het die priesters en die leviete hulle geheilig om die ark van die Here, die God van Israel, te gaan haal. Hier kan ons baie duidelik sien, die Here se voorskrif is baie duidelik hoe die ark van die Here vervoer moes word, wie dit moet vervoer en ook presies hoe dit gedoen moes word. Dit is tog baie duidelik in die Ou Testament aangeteken, in Numeri hoofstuk 4, en so het hulle nie die eerste keer gehandel, Dawid hulle toe die ark wou laat haal het nie, maar ver weg in die Ou Testament staan daar Numeri hoofstuk 4, vanaf vers 2, waar die Here sê, neem die volle getal van die seuns van Kehat op, onder die seuns van Levi uit, volgens hulle geslagte, volgens hulle families, 30 jaar oud en daarbo, en 50 jaar, almal wat dienspligtig is, om die werk by die tent van samekoms te verrig, en dit sal die dienswerk van die seuns van Kehat by die tent van die samekoms wees, naamlik die hoogheilige dinge, vers 15. En eers nadat Aaron en sy seuns by die opbreek van die laar klaar is met die toemaak van die heiligdom en van al die gereedskap van die heiligdom, moet die seuns van Kehat kom om dit te dra, maar hulle mag nie aan die heilige dinge raak nie, sodat hulle nie sterwe nie. En hier is dit baie duidelik wat gebeur het. Uit die seuns van Levi word net die seuns van Kehat afgesonder om die heilige dinge van God te hanteer. En dit met die grootste eerbied. Onder geen omstandighede mag aan die ark geraak word, omdat dit verskriklik
kosbaar was. Inteendeel, die Bybel noem dit, dit was heilig. Ongehoorsaamheid aan die duidelike voorskrifte van God is 'n gevaarlike sonde. Ongehoorsaamheid dra in hom die kiem van die dood, want wat gebeur het hier, die groot fout eerstens, was nie om die ark van God weg te bring uit die huis van Abinadab na Jerusalem toe nie, maar het was die methode wat gebruik was. Godse mense kan nie doen wat sondaars doen nie. Die Filistyne het die ark van God op 'n kraakvars nuwe wa vervoer en 'n klomp goue muise daarop gesit en het maar net gestuur. Hulle het die ark teruggestuur na Israel. Nou doen Dawid en sy mense presies dieselfde. Dawid en sy volk moes hier aan die begin van Dawid se regering die les van gehoorsaamheid leer. Die les wat Saul, Dawid se voorganger, nooit geleer het nie. Dit het tot Saul se ondergang gelei. Daarom lees ons wat het gebeur en wat word vir hom gesê in 1 Samuel 15 vers 22, dat het was sy eie willigheid en sy eie sinnigheid, en dit was omdat Saul vir die soveelste maal eie willig en eie sinnig gemaak het, net soos hy wou en nie precies soos God het gesê het nie. En wanneer ons die Here, onse God, soek en dit doen nie soos wat hy wil hê ons het moet doen nie, dan gaan ons 'n probleem hê. En dis presies wat hier gebeur het. God sê hoe hy gesoek wil word en hoe dinge gedoen moet word. Behalwe dat God ongehoorsaamheid nie duld nie, die tweede les het ons uit hierdie gedeelte uit leer, is die gebrek aan eerbied is strafbaar met die dood. Want wanneer ons gaan kyk wat het gebeur in 2 Samuel 6 vers 1, dan sal ons sien dat Dawid het 'n hele militêre vertoon gehad. Want wat Dawid doen is, hy bring 30.000 van sy manne saam met hom. 30.000 versameldes. Nou, miskien moet 'n mens vra, waarvan getuig dit? Getuig dit van 'n skramelike versuim, dat daar tydens die prosesie geen offers gebring is nie? Was Dawid onkundig? Was hy nie bewus van God se bevele nie? Dawid was tog pynlik bewus daarvan die tweede keer oor presies wat moet gebeur, wat sê hy dan nie in 1 Kronieke 15 vers 13, omdat julle, die Leviete, in die begin nie by ons was nie, hy 30.000 dae gehad, maar hy het nie Leviete gevat nie, het die Here onse God teen ons uitgebreek, omdat ons hom nie gesoek het soos dit behoort nie. In ander woorde, het hy dit op 'n ander manier gedoen die eerste keer, verseker. En ook toe hulle in Jerusalem aankom, toe is dit weer gedoen. Ons lees in vers 26, en terwyl God die Leviete help wat die verbondsark van die Here dra, het hulle 7 bulle en 7 ramme geoffer. Nou toe hulle die ark dra, bring hulle offers, toe hulle eerste 6 tree gestap het, toe stop hulle en bring hulle offers aan die Here. Die Bybel sê vir ons, net toe hulle begin stap het, het hulle eers offers gebring, en toe hulle in Jerusalem aankom, het hulle weer offers gebring. Die Leviete, wat korrek is, spesifiek uit die stam van Kehat uit, hulle het die ark gedra. Dit is nie so moeilik om te verstaan waarom Isa en Agio die ark van God sonder die nodige eerbied beheen het nie. Dink 'n bietjie wat het gebeur. Daar was 'n gebrek aan eerbied, want 70 jaar lank het die ark in die huis van hulle vader gestaan, eers in hulle oupa en toe in hulle vader se huis, en toe hulle by hulle verstand kom, toe was die ark al daar. Hulle het daarmee groot geword. Vir hulle wat daarin groot geword het, hulle het gewoond geraak aan die ark, soos al die ander meubels in hulle huis. Geleidelik het hulle vergeet dat die ark van God het gestaan vir die teenwoordigheid van God in hulle midde. Met 'n hart sonder eerbied het Isa dus aan die ark geraak. God is heilig, 'n verterende vuur, sê die Bybel. Sy heilige dinge moet alleen met die grootste eerbied gehanteer word. Selfs ons is vandag blootgestel aan die sonde van om 'n eerbiedige vrees vir die heilige dinge van die Here te verloor. Die Sondag, die dag van ons samekomste, word vir baie ander dinge gebruik. God se huis, sy naam, sy woord, die heilige sakrament, die doop, die nagmaal. Geen wonder as al baie mense dood volgens 1 Korintiërs 11 vers 29 en 30 nie. Die ampte, die kerk, die gebede, die sing van die liedere, baie dinge het vir baie net alledaags geword en ons benader dit en hanteer dit sonder die nodige respek en eerbied. Alles word so informeel, dit word so informeel as moontlik gedoen. Vir die mens het sy gerief en sy opinie het die middelpunt van alles geword. En hierdie teregstelling van Isa by die ark van God dien vir ons tot 'n waarskuwing. En dit is, behou ten alle koste 'n heilige, eerbiedige gesindheid teenoor die dinge van die Here God. Laat ons baie versigtig wees met betrekking tot die dinge van God. Betree die huis van die Here met eerbied. Moenie sy naam ydelik
op jou lippe neem nie. Moenie sy kerk afbreek nie en liefdeloos en onbillik wees teenoor God se gemeente nie. En dan die derde aspek, behalwe vir ongehoorsaamheid en behalwe vir die gebrek aan eerbied in die geval van Isa, het ons hier die sonde van gemaksig. Dit is glad nie onmoontlik dat die vervoerders van die ark van God hulle uit gemaksig skuldig gemaak het aan 'n oneerbiedigheid nie. Waarom sal 'n mens dan die ark volgens voorskrif dra as jy dit op 'n wa wat getrek word deur osse of koeie kan vervoer? Dis mos dan nou baie makliker om hierdie swaar soliede ark van goud op jou skouer rond te dra van punt A na punt B as wat jy dit sommer maar net op 'n wa kon gelaai het. Hoekom sal jy dit dan nou op jou skouers dra wat baie moeitevol is in plaas van jy kan dit sommer net op 'n ark, die ark sommer net op 'n wa van hout laai en laat die osse dit sleep? Maar die Bybel sê vir ons hier dat die priesters uit die stam van Kehat, die Leviete, hulle moes die ark dra. En wat hier gebeur het is, gemaksig het deel geword van hulle bedorwe natuur. Daarom is daar baie mense wat nie bereid is om ter wille van hulle toewyding aan God offers te bring nie. Hulle kies die maklikste pad met die minste inspanning. Hoekom moet ek, en baie keer dan vraag vir vrou, hoekom moet ek 2 keer op 'n Sondag kerk toe gaan? Eenmal is mos nou maar genoeg. Hoekom moet ek aan gemeentelike aksies meewerk? Hoekom moet ek betrokke raak in die werk van die Here? Ek het my werk, ek is besig. Ek het tyd net vir my eie dinge. Vir die meerderheid mense maak die dinge te veel inbreuk op hulle vrye tyd. En so moet die heilige God van hemel en aarde baie keer dikwels tevrede wees met die minimum van ons tyd, ons kragte en selfs ons geldoffers. Die Jode in Dawid se dag wou nie so oudtyds wees om die ark te dra volgens die voorskrif, volgens die vorige geslagte nie. Die wêreld gaan tog darm vooruit. Waarom moet ons ouderwets bly en doen soos die ou mense vroeër dit gedoen het? Tye verander mos. Om beginsels prys te gee is maar net nog 'n sondige neiging van die menslike natuur. Daarom word Isa daar by die ark van God voor die aangesig van God noodlottig getref. Daarom lees ons in 1 Kronieke 13 vers 10: Daarom het die toren van die Here ontvlam teen Isa en hy het hom getref omdat hy sy hand na die ark uitgesteek het sodat hy daar voor die aangesig van God gesterf het. Nou daar iets gebeur in die hart van Dawid. Daar staan in vers 11 en 12: Dawid het ontroerd geword omdat die Here skeer aan hom gebring het. En ons lees in vers 12: En Dawid daardie dag vir God bevrees geword. Ontroerd en bevrees. Ja, hy het ontroerd geword omdat hy besef hy was ook verantwoordelik vir die dood van Isa. Hulle moes dit korrek gedoen het van die begin af. Bevrees, ja, omdat hy op 'n nuwe manier leer verstaan het hoe heilig God is. Isa het gesterwe sodat 'n volk weer die Here kon vrees. En dit laat my geweldig baie dink aan Hebreërs hoofstuk 10, waar ons daarvan vers 24 af lees: En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Laat ons ons onderlinge byeenkoms nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar mekaar vermaan dit des te meer na mate ons die dag sien naderkom. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sonde meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestanders sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder die ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is, onrein geag en die gees van genade gesmaad het? Want ons ken hom wat gesê het: My kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here. En weer: Die Here sal sy volk oordeel. Vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God. Ja, wat hier gebeur het, Dawid het later erken in 1 Kronieke 15 vers 13, en dit was omdat jy nie in die begin by ons was nie, die Here teen ons uitgebreek, omdat ons hom nie gesoek het soos dit behoort nie. Die redes vir goddelike oordeel mag dalk nie altyd vir ons as mens voor die hand liggend wees nie. Nogtans is dit geldig, want hierdie eerste beginsel is dat die regter van die hemel en die aarde
het die reg om altyd te vereis dat ons moet doen wat hy van ons vra. Al is jou naam ook Isa en al vervoer jy ook die ark van God. Ons moet nie ongehoorsaam wees aan die Here se bevele nie. Ons moet nie 'n gebrek aan eerbied toon aan die dinge van die Here nie. En ons moet nie so gemaksigtig raak in ons geestelike lewe dat ons nie die Here se wense eer nie. Wanneer ons die Here onse God nie soek soos dit behoort nie, dan kan met ons gebeur soos het met Isa en met Dawid hulle gebeur het. Mag die Here ons help en dat ons uit hierdie gebeure, hierdie vraagteken gebeure in die Bybel, hierso in 1 Samuel hoofstuk 6 of in 2 Samuel 6 en ook hier in 1 Kronieke 15, dat ons sal leer uit Isa en die ark van God wat daar gebeur het, dat ons gehoorsaam sal wees, dat ons eerbied sal betoon en dat ons nie so gemaksigtig in ons geestelike lewe sal raak, dat ons nie die nodige respek vir God betoon. Mag hy ons genadig wees. Baie dankie en totsiens.